Lekker boys. Potty, welkom. Boys, technisch is ons weer eens niet bij ons studio nie, want ons het dit technisch in een fit of rage vervok. Nou, ons kwaad was vir die rest. Fok boys, dis het wel toe stil het was op Christchurch, na die SH Aaks, bietjie kap gemaak het daar, Chelsea Sharks. Boys, what the game, Sharks het besluit, fok dit, hier sit ons ons voet neer, en met vier man wen hulle die Crusaders. Kan jy dit glo? Well, I couldn't agree with you more there, Jonathan. It's, I'm just scared that they're going to change the rule book somewhat with, you know, more super rugby being played with 13 men on the field, and clearly the Sharks played an unbelievable match beating the Crusaders in Christchurch. It was amazing. There was, ek moes op 'n stadium my kelkleker uithaal en sê, is dit waar? Kan dit fisies wees? Telrame het geklink, die klink klink. Dit was absoluut chaos, boys. Well done Sharks, well done die Great White. Dit was awesome. Hulle man het perform. Ons het op voet neergesit, soos ek sê, en dit was nou op 'n ouse kop, maar dit is ook, wat the fuck soek jy daar? And anyway. Ok boys, ander ding, kom ons beweeg bietjie aan, baie geluk aan die kwaste, daar van die Kimberley, daar waar die manne met die groot gatte uithang. Julle het die Woudekom gestamp, well done, goed gedoen daar. Well done aan die Cheetahs, julle manne het lekker daar teen daai manne met daai Aussie truie, met daai goudpistleer truie. Brammies het 'n verskriklike vieslike truie game gehad daar, het ek nie verstaan het nie, well done. En dan die Stormers, well done, julle het die Force bietjie pak gegee. Bietjie vir hulle, bietjie gevoorarm daarso. Dis goed. Ek sien, hulle het bietjie gedink, hulle kom nie die Cape Town lekker beach vibes, en toe kry hulle bietjie een kopstamp op die neusbrug. Amen. Yeah, I think for me to start off with, there's some irony in the win for the Stormers. The Western Force losing against Western Province. But kudos to them, they played very well. And I think not only the South African side would like to thank the Cheetahs, but you know, that's typical of the Cheetahs, upsetting not only the South African conference, but the competition as a whole. Close to Kimberley, the big one. Groot gat. Boys, die Springbok squad is aangekondig. Ek sou graag gelaik het om te sien hoe ou Paul Jordaan bietjie draai maak. Alright. Ook 'n man soos ek dink Reinag, vinnige Reinag, as hy net vinnige draai kon maak dalk daar. Maar ons het vertroue in die squad, die manne doen goed. Ons ou Heinas, glo ek sal die manne aan die leisels inspan en die regte vibes aan die gang kry en die ouens daar kry. En boys, varkhart. Nou daar's nie een varkhart of twee vark ou kan nie. Jy kan al wie die vark hierdie is, ons het 'n hele pin vol varkharte. Al vier die ouens wat die Crusaders pak gegee het, is ons varkhart hierdie week. Wel dan, daai kak is skaarser as wat 'n ou 'n pak R200 note optel in die middestad. Jy sien dit is ongehoord. Wel dan, boys, daai manne in Durban is nog steeds dronk en die ouens in Christchurch is nog steeds stil. So kom ons hoop daai hou aan en dan bring julle vir ons daai ouetjie huis toe. Alright. Daai dankie, julle moet inskakel volgende week, want chat ons weer bietjie bal. Fuck, buddy.